Tenez. Tenez werk regtig. Die vakantie is om die draai en wanneer nou 'n beter tyd as om nou gewig te verloor en daai lyf reg te kry, nee, vooral as jy nou strand toe ook gaan. Nou Sanet McAdam van Tenez is hier by ons in die ateljee om ons meer te vertel van Tenez se Extreme Pack. Sanet, goeiemôre, baie welkom. Môre François, wat 'n voorreg hier met vakansie om die draai. Ja, ek wil vir jou sê ons almal sien uit daarna. Sanet, jy het self baie gewig verloor met Tenez Extreme Pack. En jy weet, ek dink daar's uitdagings. Mense sukkel partykeer om gewig te verloor. Wat was jou grootste uitdagings met die verslankingsproses? Die feit dat dit Desember is en ek meen dis nou swemtyd en ja, as jy moet vakansie gaan hou, dan dink jy altyd dis nou te laat om met 'n dieet te begin en 'n mens moet eintlik wag tot Januarie. Nou ek wil vanoggend vir jou sê, kyk hierso, dis nooit te laat om maar te word nie. En vir my was die grootste uitdaging om te begin. So as jy vanoggend na my luister, wil ek vir jou sê, daar is geen ander manier om maar te word as om te besluit ek wil maar word nie. En weet jy wat? Dis jou eie verantwoordelikheid. Mm. En jy praat uit ondervinding. Jep. Dis net jou lyf. Onthou, jy staan voor daai kas met klere. Ja. Dis jou lyf en dis jy wat strand toe moet gaan en hoe meer jy uitstel, soos ek altyd sê, van uitstel kom afstel en daarom moet jy nou na ons webblad toe gaan, www.tenez.co.za. Onthou, daar's net een manier hoe jy nou Tenez kan kry en dit is deur dit aanlyn te bestel. Ons het geen agente meer nie, juis om seker te maak jy kry die regte, egte Tenez. Aha. Mm-hmm. Nou is dan net daai fetjies nê, nee, want van die kos en die goedjies wat ons eet, gaan sit so op verskillende plekke, nê, nee, daai vetdepots. En jy het programme vir verskillende vorms of waar dit ook al gaan sit. Vertel ons meer daarvan. Kyk by Tenez gaan kyk is waar is jou probleem areas. Mm. Elke mens se liggaam lyk anders en daar's ook 'n oorsaak vir hierdie spesifieke probleem areas. Soos ek altyd sê, mense is nie regtig vet omdat hulle te veel eet nie. Dis gewoonlik chemiese of hormonale 'n wanbalans wat in jou liggaam is en natuurlik juis 'n mens is vet omdat jy te veel eet. Mm. François, as jy vir enige iemand gaan vra wat maar is, hoe kry jy dit reg om maar te wees? Hierdie mense ooreet hulle self glad nie. So baie van ons kliënte is emosionele eters of hulle eet omdat hulle net eet omdat eet lekker is. En ek kan ook vir jou sê enige iemand wat oorgewig is is baie baie gelukkig. So as jy na jou lyf gaan kyk, kyk waar sit die vet op jou lyf? Is al die vet op jou bo-lyf is jy by Tenez 'n top fat attack? En daarom moet jy vir jou die top fat attack extreme pak bestel. En as al die vet op jou onderlyf sit, is jy 'n bottom fat attack. En as jy vet is van bo tot onder, is jy natuurlik 'n all over fat attack persoon. So baie mense wat 'n all over fat attack is, het gewoonlik bloedsuikerprobleme, jou lewer is toksies en natuurlik skildklierprobleme en daarom kan almal wat op kroniese medisyne is, ook Tenez gebruik. Tenez is veilig vir almal. Ons behandel ongelukkig nie kinders nie. En onthou, daar's net een manier om Tenez te kry. Gaan na www.tenez.co.za en die vakansie is die ideale tyd om gewig te verloor. Sanet, ons is so 'n bietjie minder as 'n minuut oor. Jy het 'n spesiale verrassingspakkie. Wat behels dit? Almal wat die Tenez Extreme pak aanlyn bestel vandag, kry ook 'n gratis Macho Man kapsule by ter waarde van R560. Wow. En ook onthou, as jy 'n man is, is dit die Macho Man kapsule en as jy 'n dame is, ons te nuwe pil, die Bikini Body pil. So ek's baie opgewonde daaroor. Ek het dit self gebruik en soos julle weet, ek is nou rietskraal, al moet ek dit self sê. Ek dink nie ek moet nog 'n gram verloor nie, maar dit is ook vir die dames wat in menopause is, goeie nuus. Om jou lyf pragtig te tone and shape, bestel jou Extreme Pack aanlyn www.tenez.co.za en kry jou gratis bikini body pill of jou macho man pill en dit is slegs aanlyn beskikbaar. Daar sê Sanet, baie dankie vir jou. Soos jy nou gehoor het, gaan na tenez.co.za en kry vir jou daai spesiale verrassingspakkie saam. Tenez werk regtig.